Welkom van my kant af, ook al ons aanlyn kykers, dankie dat jy inskakel op platforms en dat jy saam met ons die woord geniet. Die street shower van gister hoor ek, dit was 'n reuse sukses. Dis die woorde wat gebruik word, maar ek wil vanoggend sê al die eer aan die Here. Dat hy hierdie gemeente gebruik om so groot verskil te kan maak in sy koninkryk. En in dit tyd wil ek net vir elkeen wat deel was met die voorbereiding, met die hier wees, met die opruim, met die harde werk, wil ek uit my hart uit vir jou dankie sê, maar dan lees ek vir jou Spreuke 19 vers 17 wat sê, wie hom oor 'n arm mens ontferm, gee 'n lening aan die Here. So. En God sal hom ten volle vergoed. Ja, dit is my amazing. So, as jy nou deel was van gister, ek weet, partykeer sê ons met so 'n mooi hart, ag, ek het dit nie gedoen vir vergoeding nie. Dis okay. Maar God kom vanoggend en hy sê, jy het aan my 'n lening kom gee. En ek gaan jou ten volle vergoed daarvoor. So mag jy net gebless wees oor dit en in dit. En volgende jaar, as ons dit weer aanbied, dat daar net nuwe vrywilligers ook gaan wees wat hand opsteek en wil deel uitmaak van hierdie amazing mooi dag. Ek praat met jou vanoggend oor die een wat uitgemis het. Het jy al gehoor van FOMO? Wie van julle ken iemand wat FOMO het? Hulle ly erg aan FOMO. Ek het sulke mense op my span, maar ek gaan nêrens vir niemand kyk nie, want ek gaan in moeilikheid kom. But they seriously have a fear of missing out, FOMO. Het julle 'n FOMO wat julle beleef, so nou en dan, wat daar iets opstaan wat jy dink, ek gaan uitmis as ek nie daar is nie, of as ek nie iets beleef nie. Nou, ons almal praat van Thomas, as die watse Thomas, help my? Ja, die ongelowige Thomas. Dis die eerste ding wat ons kop opkom, maar ek wil nie vanoggend hê jy moet so na ou Thomas kyk nie. Ek hoop daar gaan iets anders te vanoggend net in jou gees losgaan oor wat Thomas beleef het en wat in sy gees was. Want ek vermoed dat daar baie van ons vanoggend selfs hier sit wat iets van 'n Thomas belewenis het oor goed wat in ons lewe gebeur. Verlede Sondag was ongelooflik en die van julle wat hier was, dit was regtig amazing. Ons het die Sondag gejuig en ons het saam fees gevier oor Jesus wat opgestaan het. En as jy hier was, dankie. As jy nie hier was nie, ons was die Vrydag die meeste mense ooit op 'n Vrydag goeie Vrydag diens. So dit was regtig 'n amazing belewenis. Ons het lekker hot cross buns gehad. Julle, my tande het so weggesmelt in dit. Dit was heerlik. En koffie gedrink. En 'n week later, Sondag, week later, is al die paaseiers in die huis opgevreet. En dit was nie ek nie. Waar is die paaseiers? I don't know. Okay. En ek het nie klein kindertjies nie. Die familie is weg, ons het lekker geëet in die malva pudding en al die lekker kos, alles is weg. Die familie is huis toe en terug by die werk en ons weer in ons ritmes. En dan vra ek vandag die vraag vir jou, het daar regtig iets verander? Het daar regtig iets geskuif van laas Sondag af na vanoggend toe? Jou manier van dinge doen, jou manier van dink oor dit. En ek wil vanoggend die eerste een wees wat erken, wat sê, dit het net 'n week gevat, 7 dae, en ons is klaar besig om te drift. Ons gaan klaar weg van hierdie opbelewenis, hierdie high, hierdie absolute amazing plek van waar ons net soos die ander disippels iets beleef het. Maar dan sien ek vir Thomas. En ek wil nie, jy moet vanoggend kyk na Thomas as hierdie ongelowige een nie. Ek wil hê jy moet vanoggend iets anderste in jou gees beleef, dat dalk was hierdie Thomas die eerlike disipel gewees.
En Jesus verskyn aan sy disippels, en maak asseblief jou Bybel gou saam met my oop, as jy 'n selfoon hier het, maak dit saam met my oop. Moet nou nie Facebook en TikTok en allerlei ander goed gaan kyk nie. Kyk gou saam met na jou Bybel. En lees jy saam met my uit Johannes 20 uit, dis ook vir jou op die bord, Johannes 20 vers 24 uit die Nuwe Afrikaanse vertaling uit. Thomas, wat ook Didymus genoem is, ek hou van die naam Didymus, een van die 12 was nie by die disippels toe Jesus gekom het nie. Sien julle dit? Sien julle dit? Die ander disippels sê toe vir hom, ons het die Here gesien. Hoor julle hulle, as hulle dit vir Thomas sê? Ons het tog Jesus gesien, en jy was nie daar nie. Fear of missing out. As ek nie die merke van die spykers in sy hande sien, en my vinger in die merke van die spykers steek, in my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. Vers 26, 8 dae later, was Jesus se disippels weer by mekaar, en Thomas was by hulle. Hoewel die deure gesluit was, Jesus was gees, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en gesê, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande, en bring jou hand en steek hom in my sy. En moenie langer ongelowig wees nie, maar wees gelowig. En Thomas sê vir Jesus, my Here en my God. Toe sê Jesus vir hom, glo jy nou omdat jy my gesien het? Gelukkig is die wat gesien het, en tog, of nie gesien het nie, en tog glo. Hier is my 3 punte wat ek vir jou wil uitlig oor Thomas vanoggend. En ek wil vir jou vra dat jy hierdie 3 punte sal probeer onthou, om dit net so 'n bietjie te laat hang in jou gees. Because just maybe you are there. Miskien kyk jy dan ook vanoggend na Thomas en jy sê, dis dalk vir my ook 'n uppercut. En die eerste ding wat ek vir jou wil uitlig is, Thomas was weg, nowhere to be seen. Hy was weg, to the tell, toe dit saak maak. Nou kom ek skep net gou weer vir die situasie. Die eerste keer wat Jesus aan hulle verskyn het, daai oomblik was op opstanding Sondag. Dit was die Sondag, na die Vrydag, nadat Jesus vermoor was. En Thomas was weg. En Thomas het iets gesien van die disippels rondom hom. Hy het iets beleef van hierdie disippels wat net soos hy weggeraak het, weggekwyn het, bang was om deel te wees van die oomblik toe Jesus gekruisig was. Net Maria, onthou jy, die woord sê, net Maria, sy mamma, het by die kruis gekniel. Die disippels was weg. Hulle vra later vir Petrus, maar jy is mos een van hulle, dan sê hy, ek ken hom nie. En as jy gaan navorsing doen oor dit, het Petrus met vloektaal ontken dat hy een van hulle was. En Thomas het dit alles beleef. Ek dink hy het dit dalk gesien, hy het dalk agtergekom hoe hierdie Petrus wat op 'n dag eendag vir Jesus gesê het, ek het u lief. Wie van julle het al gesê het Jesus lief? Net 3/4 van die gemeente, ek bid vir die ander kwart. En dan vra Jesus om weer, maar het jy my genuine lief? Dan sê hy, Here, kom en ek het u lief. En dan vra Jesus om 'n derde keer, Petrus, het jy my genuine lief? Dan sê hy, hey Jesus, hierdie ouens hier rondom ons, hierdie ander 11 disippels, hulle gaan dalk nog u flater, foute maak. Maar ek, Petrus, ek het u baie lief. Deel hulle nou. En Thomas sien hierdie goed gebeur. En dan raak Thomas weg. Dis 2 dae nadat ons geleer is, ek gaan hier nog iets anders te leer oor dit, eendag wat kom, maar 2 dae nadat ons uit die persepsie van Vrydag af dit oorrol na Sondag toe, dan vat ons dit en ons sê, okay, hier is die opstanding en Jesus is daar en hy verskyn aan sy disippels, maar Thomas is weg. Miskien was Thomas net nog op 'n plek van teleurstelling. Maar dis goed wat hier gebeur, wat dalk net, vergeet nie jou prentjie van ongelowige Thomas.
dalk net iets was van 'n ou wat net gesê het, I can't face this. Ek hou nie van wat ek hier sien nie. Ek wil net net iets verstaan van, daar mag iets anders te gewees het, wat in Thomas se hart geresoneer het. Dit mag dalk wees dat jy vanoggend hier sit en sê, I didn't like that. En jy fade, jy raak weg. Want jy is dalk ook kwaad. Jy is dalk ook teleurgesteld. Jy is dalk ook op 'n plek waar jy net nie saamstem en jouself isoleer en hierdie skilpad dopvat en jy kruip weg. Ek wil vanoggend vir jou sê, jy kan jou deurbraak mis deur nie op te daag nie. Jy kan 'n oomblik mis wat na jou kant toe kon kom deur net weg te wees. Ek 'n paar jaar terug het 'n baie goeie vriend, hy's 'n mediese dokter, Attie. Sê maar dis sy naam, Attie. En hy bel my, hy sê, ja, my pa lê op sterwe en ek wil graag hier met by my wees. Die oomblik as my pa sterf. Julle as julle my ken, ek hou nie van 'n dooie liggaam nie. Ek's mal oor 'n lewendige liggaam, maar 'n dooie liggaam. Nou is dit my vriend, dan sê ek is okay, ek sal daar wees. Dan sit ek daar, maar ek hou net met Attie kontak. Ek kyk net vir Attie, ek en Attie, so, 1. So moet my nie bel en vir my daai ding vra nie, ek gaan Bram of Sean stuur. En terwyl ons daar sit, vertel Attie my hierdie storie. 'n Dokter wat sit en huil. Hy vertel my die storie van sy pa en sy sussie wat vir iets soos 12 jaar nooit weer met mekaar gepraat het nie. En terwyl hy my die storie vertel, lui sy foon. Antwoord, sussie, waar is jy? Ek gaan pappa mis, hy is besig om te sterf. Sy sê, ek is op pad, ek is 'n halfuur weg. Sit die foon neer, hy sê sy is op pad. En etlike minute daarna, toe is die sein wat sê, pappa is dood. En ek hou vir Attie vas, en ons stap uit daai privaat kamer in die hospitaal, trek die gordyne toe, stap uit, wys die personeel net bietjie wag. En Attie huil bitterlik. Sy sussie was ook nie daar nie. En met die kom sy sussie so in 'n lang gang om die draai gehardloop met sy so rooi jas. En haar jas is so punt in die wind en sy hardloop en soos wat sy hardloop, wys Attie net vir haar so. Dis verby. En in hy gang skreeu sy af, nee, papa, nee. Woorde wat ek nooit sal vergeet van die oomblik wat afspeel, van 'n dogter wat net nie daar was nie. Sy het net nie gepitch nie. Maar daar was goed in haar hart, goed wat seer gemaak het, goed wat haar kwaad, haar teleurgestel gemaak het, and she missed out on what could have been. Die tweede ding wat ek wil hier met raak sien van Thomas, heeltemal uiteenlopend, hy wou nie bewyse gehad het nie. Of ekskuus, hy wou bewyse gehad het. Hy het nie belang gestel in mooi woorde nie. Hy sê, as ek nie die spykerwonde sien nie, sal ek nie glo nie. En party mense se geloof, hulle persoonlikheid, vat hulle net na daai kant toe. Party mense is net baie meer analitiserend as ander mense. Ken jy sulke mense? Ja, my vrou. Of my man. As net mense wat anders na die lewe kyk, anders na goed kyk, anders na situasies kyk, en miskien is 'n ingenieur so. Ek het ook gedink ek gaan ingenieur word toe ek 'n klein seentjie was, en elke radarbeheer speletjie wat my ma en pa vir my koop, haal ek uit mekaar uit. En dan sê my ma vir my, nou moet jy dit weer mekaar sit, en dan sê ek kan nie. Ek het nie ingenieur geword nie. Dis nie vir my bedoel nie. So, party mense is net prakties, hulle dink net so. As jy 'n wond het, jy al gesien op TV, dan wys hulle die wonde so eksplisiet, en Keenan en Glenda kan daarna kyk, ek en Shalene maak so. Ons wil nie dit sien nie. Regtig julle, ek glo jou, as jy operasie gehad het, en jou wond is so groot, jy hoef my nie te wys nie. I got it, ek verstaan, dus ek is okay. Maar hier is Thomas. Dis nie die twyfelaar nie. Dis iemand wat dis iemand hier wat seer gekry het deur vals geloof. Jy sien toe hierdie oomblik afspeel van die disippels en hierdie buddies van hom rondom hom, met wie hy vir 3 jaar lank 'n pad gestap het, en Thomas sien
hoe disippels in 'n crunch hour, in 'n stormoomblik reageer, toe maak dit dat Thomas na iets dalk sou kyk en sou sê, maar nou is dit vir my fake. Ek hou nie van wat ek sien nie. In my vorige huis het ek so 'n kol gehad waar daar nie gras kon groei nie. En 'n baie goeie vriend van my kom by my aan en hy sê, nee maar, kry vir jou plastiese gras. Hy sien dit as 'n fantastiese oplossing. En ek sê plastiese gras sleg, julle dat jy dit nie kan verstaan nie. Ek sê hoe lelik dit lyk en hoe onnatuurlik dit is en hoe plasties dit is en hoe dit fake en ek hou niks daarvan nie. En so 'n paar dae daarna toe moes ek na sy kantoor toe gaan, toe sy hele kantoor vooruitgemat met plastiese gras. Jy al gewens ek in jou mond en jou, nee, dis andersom, jou voet in jou mond sit. Dis hoe dit my op daai oomblik, ek sê, Here, vergeef my, ek sê, maar skus, ek het nie geweet, hy sê, okay, ek hou van my gras, ek sny dit nie, ek gooi dit nie water nie, dit bly altyd skoon, dis nice, dis net baie nice. En weet jy wat, ek het in my nuwe huis weer plastiese gras. Tot my vrou se spyt. Maar daar's iets van 'n fake aan dit. As iets as iets fake is, dat jy jou neus optrek daarvoor, en iets van 'n plastiek, wat ons optel partykeer in mense rondom ons, sit ons so af. Jy al gehoor die mense sê, die kerk het my seer gemaak. Hallo? Ag, kom steek gou jou hand op om net te bewys hoe dikwels word dit gesê. Die kerk het my seer gemaak. Ag, get over it, man. Dankie, bro. Maar mense is fake. Partykeer, almal is nie. Dank God, almal is nie. Maar partykeer gebeur daar goed in jou lewe wat jy net na kyk en sê, ek hou nie daarvan nie. En soos Thomas wil jy terugstaan en dan wil jy bewyse kry van goed wat gebeur het. En ek is so dankbaar dat God dit kan hanteer. As ek sê, wys my, en God sê, ek gaan instap en ek gaan jou kom wys. Ek verstaan hoe jy kyk en hoe jy voel en hoe jy dink, ek gaan instap en ek gaan vir jou kom wys. God is not offended by the way we feel, what we say. God raak nie vir jou kwaad omdat jy kwaad was en omdat jy jou vuiste gebal het en omdat jy op 'n plek was waar jy nie op die Sondag wou gaan nagmaal gehad het met al die ander heiliges nie. Ek spreek 'n paar mense vanoggend vry. Kan iemand sê amen? Ek haal vanoggend 'n paar ouens uit die plek uit van waar jy moet fake voorgee, masker dra, to pretend that everything is okay. I get it. If everything is not okay, dan gaan God instap en God gaan vir jou sê, ek gaan vir jou wys. Ja, nou die derde punt. Jesus ontmoet Thomas presies waar hy is. 1 week later, hoekom? Want Jesus vergeet nooit, jy is te kosbaar vir hom. Hy onthou jou, hy weet wie jy is. Hy wil jou op jou vlak ontmoet. En hier is my een van die mooiste oomblikke, toe Jesus vir Thomas sien, die mense geaardheid, is om onmiddellik iemand te skel. Waar was jy gewees? Hoekom was jy nie Vrydag daar nie? Oei, lekker vakansie gehou. Ag man, bless jou, ek is bly jy was weg met vakansie. Dis wat ek vir jou sê. Maar dis ongelukkig hoe mense optree. Jesus kyk nie na Thomas en sê vir hom, waar was jy gewees nie? Hoekom was jy nie saam met die disippels nie? Dis my Jesus. Hy kyk net na Thomas en hy sê vir hom, kom hier so, kom hier so. Kom, steek jou vinger hierin. Sonder 'n veroordeling, sonder 'n haat, sonder 'n ek gaan jou nou wys. Net die hart van Jesus, en dan gee Thomas die, en dan moet hy sy hand kom druk in Jesus se sy. Jene, julle, ek hou nie eens van 'n vrot toonhaal nie. Never mind om my hand in iemand se sy wat 'n wond is te gaan indruk. Ek hou nie van bloed nie, ek gaan uitpaas. En ou Thomas gaan steek sy hand in daai wond, en toe hy sy hand so insteek, die woord sê nie dit nie, daar was iewers die iemand enig wat op sy knie geval het. En ek dink Thomas was naby in daai plek, en hy staan voor Jesus en hy sê, my Here,
en my God. 'n Absolute oomblik van openbaring. Timothy Keller skryf The Reason for God in sy boek, The resurrection of Jesus is not a happy ending after a sad story. It is the beginning of the new creation. Doubt is not the opposite of faith. Certainty is. Doubt is a sign, listen to this, that you are thinking, and the thinking faith is a growing faith. Het jy dit gehoor? A thinking faith is a growing faith. Sekerheid is die vyand van geloof, nie twyfel nie. Thomas wys vir ons dat eerlike twyfel lei tot dieper geloof. Ek staan eendag saam met 'n dame, haar naam was regtig Suzette. En haar seentjie is dood in die ouderdom van 6 jaar aan kanker. En sy het so verskriklike mooi wit snyerspakkie aangehad. En toe daai kus so afsak in daai grond. En haar seun is dood. Toe kniel sy so op daai grond neer en sy slaan daai kluite dat dit so spat. En sy skreeu uit, Here, hoekom my seun? Miskien het jy iewers 'n deur toegemaak en jy bid vandag en sê, Here, ek wens daai deur kan weer oopgaan. Ek wil vir jou vra, wat gaan jy doen in die volgende 48 uur? Wat is dit wat jy, die een ding, miskien moet jy nou jou selfoon vat, en die een ding wat jy vir God wil tik en vir God wil sê, Here, hoekom het daai ding gebeur? Wat het daar gebeur? Hoekom het jy daai ding toegelaat? Wil ek jou vanoggend die kans gee dat jy dit kan doen, en as geen veroordeling, as jy vir God vra, Here, wys vir my. Want eintlik wil God maar net vir jou sê, ek gaan kom instap. Miskien is dit 8 dae later, maar ek gaan jou kom ontmoet op die vlak waar jy is. Nie 'n klagte wat jy vir God skryf, net 'n vraag. En dan wil ek jou vra dat jy daai boodskap vir 'n vriend sal stuur. Dalk vir jou selgroepleier, dalk moet jy saam oor praat en oor kuier in julle selgroep. Maar dit is nie ongeloof nie, dit is die Thomas benadering. Thinking faith word 'n growing faith. 'n Sekerheid, 'n vaste staansplek wat jy het, om te weet, dit wat ek in glo sal nooit weggaan nie, sal nooit evaporate nie. So, hier is my uitnodiging aan jou. Miskien het jy laasweek gemis, maar jy mag dalk voel soos die laaste een wat glo. Soos die laaste een aan wie Jesus kom verskyn. Maybe you missed a moment so dat jy net met klomp goed in jou gees sit. Maar ek het vir jou goeie nuus, Jesus verskyn nie net op Paasondag nie. Hy verskyn ook vir Thomas wat laat opgedaag het. En vandag sê hy vir jou, hou op twyfel. Hou op twyfel. Kan jy vir iemand langs jou sê, hou op twyfel. En glo. Nie omdat jy volmaakte geloof het nie, maar omdat hy volmaakte wonde het. Jy sien, jy het sekerheid en jy glo, maar miskien het jy dalk net nog nie gesien nie. En ek bid vanoggend dat jy sal sien. Kan ek gou iemand se hand sien wat hier sit en sê, ek het nodig om te sien. Is daar iemand wat kan eerlik wees soos hierdie eerlike disipel? Hou jou hand op, steek dit hoog op. Sê, Here, ek wil sien. Ek wil dit vanoggend oor jou uitroep, dat jy gaan val voor God, en dat jy gaan sê, ek sien. Ek sien dit wat God kan doen. Ek sien hoe God 'n huwelik red. Ek sien hoe God sekere bindinge uit jou lewe uitvat. Ek sien hoe God kom en jou gesond maak. Ek sien hoe God kom en gee vir jou finansiële deurbrake.
Ek sien my God wat instap, en as jy vir hom sê, bewys my, dan kom God vanoggend en hy sê, but I'm your God. En ek is net wat ek is. Hier is my finale sin. Jesus het opgestaan. En hy ontmoet steeds die laatkommers. Kom ons bid. Here, dankie dat U nie opgegee het op ons nie. Dankie dat ons ook soos Thomas vanoggend net wil sak op ons knieë en dan wil sê, my Here en my God. En dalk is van ons vanoggend net op so seer plek, so kwaad, so ongelukkig, so bitter oor goed wat gebeur het, dat ons net nie kan aanbeweeg nie. Ons wil nie by die plek van 'n gemeenskapstafel sit nie. Ons wil nie nagmaal hê nie, ons wil nie hê mense moet vir ons bid nie, want ons seer is baie groot. Die pyn van wat ons deurmaak, hoe ons daarna kyk en hoe ons dit observeer en wat ons emosies is baie sleg. Ek wil vanoggend bid en vra dat U hierdie eerlike disippels van U vanoggend nader sal trek aan die bors en dat ons iets anders sal sien wie Jesus is. Ag, en dat die plasties sal verdwyn en dat ons vanoggend kan dankie sê vir Jesus wat ons ontmoet op ons plek. Vader, ek kom vra U vanoggend, kom ontmoet U mense waar elkeen van ons is vanoggend. En kom bring U die restaurasie, die genesing, die herstel wat U vir die kerk in gedagte gehad het toe Jesus daai dood en sy shackles oorwin het. Ek roep vanoggend 'n kerk wat genees is en ek dank U daarvoor.